Lieve vriend, jy sal nie glo nie, maar van al die mense vanuit die Christen gelovige groep, is ek gekies om saam met Barnabas te gaan sendeling werk doen. Sjoe, hier by Antiochië is daar 'n hele paar sterk gelowiges, mense wat profeteer, mense wat in tale praat, en van hulle allemaal is ek gekies om saam met Barnabas te gaan stap op 'n sendelingsreis. Ek bid vir jou ook, dat God ook jou sal waardig ag om jou ook te kies vanuit 'n groep mense, om jou spesiaal te laat voel. Van die ander fantastiese mense wat in Antiochië was, is Simeon die Niger, hy wat Jesus se kruis gedra het toe Jesus begin swak word het, en ook die stiefboetie van Herodes. Weet jy wie is hierdie een? Die Herodes wat Johannes die Doper se kop laat afkap het. So enige een kan bekeerd word. Dis so goed soos Hitler se boetie wat 'n VIP plekkie kry in die hemel. Barnabas is werklik een baie spesiale persoon. Barnabas was baie ryk en het al sy besittings verkoop om te investeer in die kerk hier. Wat meer is, is Barnabas is altyd so vol komplimente. Hy motiveer sommer almal. Hy is soos almal se persoonlike cheerleader. Jesus het gesê in die begin van die Handelinge dat die apostels moet gaan en sy naam verkondig in Jerusalem, in Judea, in Samaria en in die uithoeke van die wêreld. Nou hier is 'n prentjie om dit te wys hoe dit lyk. Ons eerste besoek was op die pragtige eiland van Cyprus. Sien die poskaart hier onder aangeheg. Hoe awesome is God? Hy stuur jou nie net op geestelike groei reise nie. Hy maak sommer die reis ook vir jou aangenaam. Ek hoop dit vir jou ook, dat hy jou nie net stuur op lekker avonture nie, maar ook dat die omgewing vir jou super mooi sal wees. Ons het op die eiland van Cyprus begin, omdat Barnabas van daar af gekom het. So hy het begin op sy voorstoep met evangelisasie. Begin jy ook op jou voorstoep? Cyprus was op daardie stadium besig om Venus te dien. En volgens wet moes elke meisie daar ten minste een keer in haar lewe 'n tempelprostituut wees. Ons het begin by Salamis. En nie Salami nie, Salamis. En daar het ons vir Johannes, wat ook Markus genoem word, gekry as 'n helper. So nou is ons sommer drie wat oral deur heen gaan en vertel van Jesus. Markus het so met Jesus geloop en Jesus persoonlik geken. So dit is so fantasties om hierdie eerste handse kennings op te tel. Ek bid dit vir jou ook, dat God net aanhoudelik mense vir jou sal stuur en jou sal motiveer en jou geloof sal versterk. Wie het gedink dat ek saam met iemand op reis sal gaan wat Jesus persoonlik geken het? Op Cyprus het ons ook in die hoofstad Paphos, dit is 'n baie besige stad, amper soos Johannesburg, die goewerneur ontmoet vir Sergius Paulus. Hy is 'n baie slim man en hy het ons geroep. Eers het ek gedink ons gaan raas kry, omdat ons so oral loop en die woord van God verkondig. Want hierdie goewerneur, jy sien, is 'n baie belangrike man. Hy is soos die keiser hier op Cyprus, amper soos die president. En hy het van ons gaan gehoor en toe laat roep hy ons. In sy kantoor was daar 'n vals profeet, Elimas of Bar Jesus. En hy het ons lewe probeer moeilik maak. Hy het die hele tyd vir Sergius vertel dat ons jok, en hulle twee, Elimas en Sergius, kom al 'n lang pad. En toe lei die Heilige Gees my om vir die man te sê om blind te wees, net soos ek was, en toe word hy blind. Sergius was so verbaas, hy het sommer dadelik in Jesus begin glo. Ek bid dit ook vir jou, dat wanneer iemand jou teenstaan, wat jou lewe vir jou probeer moeilik maak, dat die Heilige Gees sommer altyd vir jou oplossing sal gee. Want God laat ons alles ten goede uitwerk vir die wat hom lief het. Dat God elke teestand wat die vyand vir jou sal gee, sal omdraai in iets goeds. Dit klink 'n bietjie far-fetched, dat hierdie VIP persoon, hierdie president, 'n tovenaar gehad het vir 'n raadgewer. Maar het jy ooit gehoor, dat in Afrika, baie presidente het ook toordokters al besoek? Na hierdie incident het die manne besluit, ek moet eerder die leisels oorneem. So ek bid dit ook vir jou, dat God jou groei sal raak sien, vir jou bevordering sal gee waar jy dit verdien. Ons het toe gereis na Perga, waar Paulus, waar Markus besluit het om ons te verlaat. Ons het van Perga af so 160 km gestap na Antiochië in Syrië.
In daardie Antiochië het hulle my uitgenooi om met hulle te praat, die Jode in die sinagoge. Ek het lekker gepreek onder die leiding van die Heilige Geest. En die volgende Sabbat wou hulle weer hoor, en toe kom sommer al die mense wat nie Jode was en die Grieke, byna die hele dorp het daar kom luister. Ons het ons eerste groot massa bekering gehad daar in Sidie. Maar met groot oorwinnings kom ook groot jaloesie. En my eie broers, die mense wat my eers ondersteun het, het my lewe moeilik gemaak. Ek het dit al ooit gehad, liewe vriend. Iemand wat jou eers ondersteun het, en sodra jy begin sukses maak, dan raak hulle sommer jaloers op jou. Ek was so hartseer daaroor. Hoe kan iemand net so verander? Hulle het my sommer so in die openbaar gevloek en lelike dinge vir my gesê. Die einste Jode het ons so slegte honde weggejaag vanuit Antiochië. Maar die nuwe gelowiges was gevul met die Heilige Gees en met blydskap. Ek bid dit ook vir jou, dat jy gevul sal wees met die Heilige Gees en met blydskap. Ons het van daar af gegaan van Antiochië na Iconium. Ons het so 136 km gestap. In Iconium het ons ook een massa bekering gehad van Jode en Grieke, beide gelowiges en ongelowiges. Maar hier was die jaloesie nog erger. Toe ons weer hoor, wou die Jode ons vang en ons slaan en ons stenig. Hulle het 'n doodsverklaring op ons koppe gesit. So die aanvalle van die vyand het net erger geword. Ons moes kies, gaan ons moed opgee, want het raak erger, of gaan ons voorgaan. Ons het gebid vir God se beskerming en God se goedheid en God se guns en aanbeweeg na Lystra. Nog een verder 144 km gestap en aangegaan met die verkondiging van God se woord. In Lystra het ons 'n super crazy dag gehad. Daar was 'n man wat gebreklik was. Toe in die krag van die Here genees ons hom. Toe begin al die locals vir ons te aanbid asof ons gode is. Maar ons is mos nie gode nie. Ons is net ligdraers. Ons is nie die lig self nie, ons dra dit nie. Ons is mos nie die wonderwerkers nie, God is die wonderwerker. En omdat ons met hulle geraas het, het hulle toe sommer omgedraai en sommer die Jode van Iconium my gestenig. Hoe kan hulle in een dag tot sulke extremes gaan? Maar my werk was nog nie klaar nie. Hulle het my gestenig, ek was bewusteloos. Die vyand het gedink ek is dood, maar God het vir my lewe gegee. En van daar af het ons gegaan na Derby en nog mense laat bekeer. Ons het besluit om terug te gaan na al die plekke toe. Ons het weer met die mense daar gaan gesels en onder ouderlinge aangestel en terug gegaan na Antiochië om daar vir die mense te gaan vertel van ons reise. Dit was 'n fantastiese 2 jaar gewees. Ons het aanvalle gekry van die Jode en ander jaloerse mense op die volgende plekke: Paphos, Antiochië. Net soos God vir ons elke keer hieruit gehelp het, sal hy jou ook help en versterk. En ons het wonderwerke gehad op verskillende plekke. Indien jy van hierdie video gehou het, subscribe asseblief om op hoogte gehou te word van toekomstige video. Like en share asseblief ook hierdie video.